groete hier van een prachtige IJzerfontein volgend. Daar is net twee commerciële bote uit en ek neem aan hulle gaan maar roties van. Ja, Stevens boot is uit, hy is die hortie koning hier op IJzerfontein. Joh, maar wat een mooie dag, see is baie plat, die wind stoot, sterker as gister, maar daar is feitlik geen duining op die see nie, en joh, dit is een mooi prentjie op IJzerfontein. Nou ja, so hoop nou maar die snoek, die water gaan warmer word, dat die snoek weer gaan inkom, daar kom hierdie twee manne, of die hengelaars wat vandag uit is, met ons deel die goeie nuus dat die snoek weer terug is. Ons vertrou so. Sê van hierdie video hou en verseker in die toekoms meer nuus wil kry oor die vis en die snoek op IJzerfontein. Subscribe asseblief en like ook sonder die video. En ja, so gesels ons dan op 'n daaglikse basis. Lekker dag vir jou.